Ek is Sunet Verloon en ek is Arends Vleis se grootste ondersteuner. Ek het uitgevind van die reeks, ons kyk maar altyd Kyknet en toe het ek gesien is hierdie nuwe reeks wat op Kyknet begin. Arends Vleis. Ek het die eerste paar episode heel toevallig gemis, maar ek het dit ge-PVR want ek wou nog dit graag gekyk het en toe het ek dit gesien en dit het my dadelik geprikkel en ons lag lekker. My gunsteling karakter is verseker Janice. Ek is mal oor haar die manier hoe sy almal op haar plek sit, daai fight wat sy het. Ek identifiseer nogal baie daarmee want die fight wat ek op atletiekbaan wys is basies dieselfde. Dit is my baie autentiek. Ek is mal oor haar sê goed. as sy eers begin met haar hallo hallo. Hey. En sy sê die mense, sy sort hulle vinnig uit. Dit is my baie lekker, baie oulik. Die fisiese mishandeling wat Beatrice, emosionele mishandeling wat sy ondergaan het met David, ek dink is 'n baie belangrike boodskap wat uitgestuur is. Sy het dit baie goed uitgebeeld. Dit was baie, ek dink dat 'n baie sterk ding uitgebeeld na die mense, na die karakter toe. Ag ek is daar so baie goed wat gebeur het wat ek mal oor is. Lionel en sy LO is my baie oulik. Ek lag vreeslik lekker daarvoor. Deborah en Wesley is baie oulik. Gertie en Johnny se liefdestoneel en sy WhatsApp en sy SMS was baie oulik waar hy weggekruip het en ek so bly hulle toe nou liefde gevind. Ag ek hou so baie van die reeks. Daar's vir my niks lekkerder om in die aande na die dag se harde oefening by die huis te kom. Dit is so soos ek vroeër gesê het, so autentiek en so eg. Die sê goed laat 'n mens so lekker lag. Maar ek dink daar's ook 'n baie belangrike beeld wat uitgedra word. Elke storielyn kan jy baie mee identifiseer. Dis baie wat in die daaglikse lewe elke dag met mense gebeur. Die kanker reeks nou van Leroy. Ek dink daar's baie belangrike boodskappe wat ook uitgestuur word. Ja, maar dit is 'n baie baie oulike reeks. Ek mis dit nooit nie. Ek kyk dit elke aand. Hoe kwak gisterans en weer ge-PVR. Ag nee, ek geniet dit. Dit is ook daar's 'n ernstige kant, maar dis ook lig en lekker. Ja, nee, die stories wat vertel word in Arends Vleis is baie belangrik. Ek dink dit dra soveel krag en soveel opsigte. En elke storielyn is baie uniek. En dit is wat ek dink dis hoekom Arends Vleis ook so gewild is. Baie mense kan met dit identifiseer in hulle eie eie lewe daagliks. Want dit is baie realisties. Die karakters kom baie sterk oor. Behalwe Wendy. Hy Wendy is so ek hoop sy kry haar dag ook, maar sy is baie slinks. Maar ja, sy bring baie sport, ja.